Baie welkom by nog 'n aanbieding van die program Padlangs. Dis so lekker vir my om te kan sit en gesels met Amanda Swanepoel, wat 'n kosbare vriendin vir my is. En sy en haar man was eers daar in die Gauteng area gewees, eintlik in die Drie ook, né? Ja. Drie ook. Ja. En toe het hulle afgetrek Melkbosstrand toe en hulle is nog steeds in die Kaapse area. Haar man was baie lank 'n predikant, maar hy is nou afgetree. O nee, hy sê hy het opgetree. Ja, hy weier vir die aftree en hy's nou 'n brugpredikant. En hy's nou Brugpredikant. Ja. Goed. Dis 'n mooi woord. Ja. So wat dan nie 'n dominee is nie, gaan word uit die brug. Hy word die brug na die volgende persoon wat moet kom en ons moet nou mooi by die Here hoor. Wie's dit wat moet kom en Okay. doen 'n bietjie navorsing in die gemeente en gemeenskap. En die gemeente so lekker bymekaar maak Ja, in sy arms. 'n bietjie genesing ook te mag saam. wonderlik. Dis so spesiaal. Ek glo. Brugpredikant. Is dit nie 'n heerlike woord nie? En ja, nou gaan ek en Amanda verder gesels en ons wil vandag gesels oor ons gedagtes. Want weet jy wat? Jou gedagtes bepaal jou hele lewe. En jou gedagtes kan maak dat jy of 'n heerlike dag of 'n vrotdag beleef. Nou ek wil eers 'n bietjie dan net voordat ons nou daarby kom, wil ek uit die skrif uitlees 'n vermaaning wat ons moet weet vir ons as ons oor gedagtes praat regtig waar die waarheid is. En ek kyk na 2 Korinte 10 vers 4 en 5. Dit lees: die wapens van ons stryd is nie vleeslik nie, maar kragtig deur God om vestings neer te werp. Nou wat sou hierdie wapens wees? Hy sê terwyl ons planne verbreek en elke skans wat opgewerp word teen die kennis van God. Weet jy, dat die dalk goeders is, want dit is nou abstrakt, dis nie meer 'n regte wapen nie, dis abstrakt. En elke gedagte gevange neem tot gehoorsaamheid aan Christus Jesus. Met ander woorde, ons gedagtes kan 'n mynveld word wat ons van ons trollie af kan stoot as ons nie Christus toelaat om ons gedagtes te bepaal nie. So hou dit vas as 'n lekker wegtrekpunt vir ons hele gesprek. En ek wil dan net sê, Vader, baie dankie dat U vir ons in hierdie woord leer dat ons nie aan onsself oorgelaat is, selfs in ons gedagtes nie. Dankie, Vader, dat ons kan vra in die naam van Jesus dat U kom en dat U ons gedagtes, almal van ons, op hierdie oomblik, ons gedagtes help om ons self, want ons moet dit self doen, dat ons self ons gedagtes sal gevange neem en onderwerp in gehoorsaamheid aan Jesus Christus. En Here Jesus, dat U nou kom en dat U nou U gedagtes binne in ons gedagtes kom plant. Dat ons sal verstaan wat U vanaand vir ons in hierdie hele gesprek oor gedagtes wil leer. Ons eer U, Vader, dat U tot in die kleinste besonderheid ons beste doel en wil op U hart het. Kom leer ons. Ons sit met verwagting om deur Amanda van U te leer. Ons eer U. En dankie, Vader, dat ek elkeen by die huis kan seën, dat U werklik waar elkeen sal aanraak en ook vir my en Amanda in die ateljee mag U seën rus op hierdie gesprek. Ons vra dit in die naam van Jesus. Amen. Nou ja, toe Amanda. Praat met my oor gedagtes. Wat 'n wonderlike ding is gedagtes nie. Ons koppe is vol daarvan, nie? Dit is, en dit is my so interessant, as jy wil gaan agterkom, dat ek kan na jou kyk en ek kan min of meer van jou gedagtes sien. Dit is my so interessant, dat ons nie besef, dat hoe jy lyk, hoe jy praat, dit is alles Dit sê iets. gedagtes wat sigbaar word. Daar's hy. En ek het regtig al mense gesien wat 'n keuse maak, want jy maak 'n keuse om te sê, nou vat ek daai gedagtes gevange. En dat jy oor 'n paar maande sien maar hulle lyk anders. So dis ampertjies 'n bietjie van 'n skoonheidsriglyn wat ek hier kan gee. Ons kan goed lyk, maar dit is nie waaroor dit gaan nie. Maar Ja. ons gedagtes bepaal so baie dinge. En dit bepaal ons hele lewe, soos ons nou gesê het, uit Spreuke uit. En dat ons, soos wat sê die Romeine vers, ek moet altyd om begin, dat ons nie aan die sondige wêreld sal gelyk word nie, maar dat ons lewens sal vernuwe word, deurdat God vir ons gedagtes kan help vernuwe. En dis my so lekker om te weet, ons werk saam hierso, daar's 'n samewerking. Ja.
Want baie van ons wag vir die wonderwerk, sjoeps, dan kom alles moet verander. Ja. Maar ons Dr. Caroline Leaf het ons nou baie navorsing gedoen. Dit is altyd vir my so trots om van haar naam te kan gebruik omdat sy Suid-Afrikaner is, maar wêreldwyd vir mense iets beteken rondom hoe om te dink. En sy sê dat jy kan elke 10 sekondes bewus wees van wat jy dink. So dis nou om 'n gedagte gevange te hou, né? Om net te kan sê jy hoort hier, jy hoort nie hier nie. Ek kan jou nie toelaat nie, ek kan jou nie geleentheid gee om te kom neskop nie. Want elke gedagte het 'n effek ook in jou liggaam. En dan as ons kan begin besef dat ons kan keer in die 90% van die siektes wat ons het, kan baie keer teruggevat word na ons gedagtes toe. Amanda, kan ek jou vra? Ja. Waar kom gedagtes vandaan? Dis 'n baie goeie. Daar vang jy my Esté. Nee, gedagtes is 'n baie interessante ding. Hy word eintlik gebore uit jou oortuigings. Ek het nou die mooi opsomming gehoor dat emosies kom uit jou gedagtes en gedagtes jou denke kom uit jou oortuigings. Okay. Nou, dis daai vestings waarvan ons wat jy gelees het. Ja. Die oortuigings is goed wat jy hy kom eintlik uit jou hart uit. Ek praat altyd, ek sê ek het nie die wetenskaplike terme vir hierdie goed nie, maar ek probeer dit my eie maak en dan leef ek hom. Nou die hele kwessie van 'n oortuiging is dat 'n oortuiging is waarheid en dan dink jy oor waarheid, maar 'n oortuiging kan ook in 'n leuen geskoei wees. Maar ek het 'n baie oulike boek gelees van Dr. Gary Smalley, wat praat oor hoe hy besef het wat is die effek van oortuigings. En dat hy besef het dat soos wat hy groot geword het, is daar sekere goed wat hy begin glo het oor homself en oor die lewe. En dit het sy gedagtes altyd beïnvloed. En selfs as 'n predikant wat hy dan nou was vir jare vorentoe, het hy gereeld besef dat sy oortuiging het sy gedrag later bepaal. En dat jy kan nie gedrag verander nie. En jy werk hard om denke te verander. Maar as jy oortuigings verander, dan maak dit soos 'n spiraal effek weer na die gedagtes en jou emosies en jou gedrag toe. Nou, hy het een voorbeeld gebruik wat vir my nogals baie interessant was. Hy sê, jy stap sien nou maar uit by die agterdeur, jy wil die sproeier gaan skuif. En soos wat jy stap, sien jy die hoek van jou oog, oepsie, daar's 'n beweging, en jy voel glad nie beïndruk nie, want jy sien is 'n slang. En jy is ontsteld, want dit is 'n slang, en jy's bang, en jou oortuiging is, slange is baie gevaarlik. En nou weet jy, maar hierdie ding moet nou net vernietig word, en as jy baie braaf is, dan hardloop om jy hark te kry, om hierdie ding te verjaag of om weg te kry, en jy sien, hy is daar op pad na die plante toe, wat jy nou gesnoei het, so dis vir jou glad nie goeie nuus nie, want jy soek hom nie hier naby jou nie. Die res van jou dag is heeltemal ontstig. Alles is, en jy vertel vir almal van wat hier gebeur het. Dieselfde scenario kan net met iemand anders gebeur. Die persoon stap uit, hy sien uit die hoek van sy oog, hier is 'n slang, hy stap net verder, hy gaan skuif sy sproeier, hy sien die slang beweeg daar tussen die blare in wat hy nou gehark het, hy is eintlik baie bly, en hy stap met 'n glimlag, net amper oor die slang, weer terug in die huis in, die dag is nog heeltemal 'n goeie dag. Die verskil is, hy werk by die dieretuin en hy weet van slange. Hy weet dis 'n boom, dis 'n bruin huisslang. Dis hy weet hier is 'n glad geval nie. Hy ken die giftige slange, so hy kon deur hulle gaan. Hy sien hy is nie een van hulle nie, daar's geen probleem nie. So in die proses het kennis nou die hele prentjie daar verander. En sy kennis het veroorsaak dat hy 'n oortuiging het. So hy ken slange en daarom is hy oortuig daarvan dat hierdie slang is nie gevaarlik nie. Ja. Daai voorbeeldjie het my lewe regtig baie beïnvloed. Want ek het besef dat as my oortuiging nie stewig genoeg vasgelê is nie, dan gaan hy my nie help nie, in tye wat dit belangrik is nie. Ek wil so seker wees waarvan ek oortuig is, wat ek regtig my vuis op die tafel voor kan neersit, om te sê, dit glo ek met my hele hart. Dit het die Here vir my geopenbaar, dit sien ek in sy skrif. Kyk, die beste plek om ons oortuigings te gaan vind, is daar, as jy jou oortuiging kan grond in die woord. Natuurlik. En dan kan jy stap, en dan kan jy veg, want ek dink baie keer veg ons, maar ons voete is nie baie stewig staan terwyl ons veg nie. Dit oortuigings bring 'n stewigheid binne in ons. En as
kinders van die Here in hierdie fase, ek dink al die eeue was al maar moeilik, maar ons leef nogals in uitdagende tye. Ja. En as jy nie regtig weet waarvan jy oortuig is nie, hulle sê if you don't know what you stand for, you will fall for anything. So om vas te kan staan, want jy weet waarvoor jy staan. En jou denke wat uit daai oortuigings kom, is 'n baie sterk ding vir my. Nou Amanda, ek wil nou net 'n klip in die bos gooi. Wat as jy nou redelike, stewige oortuigings het, maar jy begin kyk na vlot movies. O ja. Met ander woorde, jy stel jouself bloot of jy begin plekke besoek Ja. wat jy eintlik aanvanklik ongemaklik voel, maar jy raak gewoond daaraan. Met ander woorde, 'n mens kan ook jouself blootstel aan dinge wat jou gedagtes, maar dan nou in die eerste plek jou oortuigings en daarom ook jou gedagtes kan verander, né? Absoluut. Ek sê dit met oortuiging. Ja. Want vir my, om jou gedagtes gevange te hou, as jy hom vir 'n rukkie weggegee het, as die vyand regtig hou vasgekry het, dan is dit baie moeiliker om weer terug te vat en te sê, dit hoort nie. En dit bly vir my so interessant dat ons 'n vrye wil in ons brein het. Dat jy het 'n keuse, daar's letterlik iets wat vir jou die geleentheid gee om elke gedagte wat inkom te sê, jy hoort nie hier nie. En ek soek jou nie hier nie, want dit is baie makliker om hom te stop voor hy inkom. Want as hy eers in is, dan maak hy hier 'n hele klompie prosesse wakker. Ja. En ons breine is so verstommend, ek bedoel ons gaan gemiddeld 30.000 na meer gedagtes gaan deur jou kop per dag. Sjoe. Nou om te sê maar ek hou hulle gevange, die oomblik as jy nou 'n verkeerde film gekyk het, is dit baie moeilik, want nou is dit soos nou is daar gedagtes En die beelde bly terugkom. Presies. Ja. Ek voel baie oortuig van een ding en dit is ek het begin omdat ek baie vir mense sê, maar jou denke is so belangrik. Wat is dit wat jy dink? Het ek begin om te vra, maar wat het jy gedink vanmôre toe jy wakker geword het? Die eerste ding in jou gedagtes, wat was jou gedagte? En dan sien ek mense is nie altyd bewus daarvan dat hulle daaraan dink nie. Wat het ek gedink vanoggend? En dan as jy begin dink, dan raak dit baie keer aarde. Dis baie keer iets is net nie nog gedag nie. En dan moet ek my lyf sleep uit hierdie bed uit. En ek het 'n ernstige vergadering by die werk en ek het die kleinkinders is op pad of daar's uitdagings. Dis natuurlik fantasties die kleinkinders is op pad, maar jy weet jy gaan jou huis lyk. Jy weet daai tipe van goed wat saamgaan. Daar's heeltyd ons moet hard werk met daai eerste gedagte. En toe ek myself al hoe meer begin vang wat ek vir mense sê jy moet jou gedagtes oppas en daarom oggendgedagte en toe begin ek met die term wakker word gedagtes. Sommer vir myself. Wat was jou wakker word gedagte? En toe dink ek, maar ek kan nie met oortuiging ander mense uitdaag oor hoe lyk jou wakker word gedagte as ek nie eintlik 'n bietjie navorsing gaan doen oor my eie wakker word gedagtes nie. En ek het begin met 'n paar maande wat ek letterlik elke oggend as ek wakker geword het, het ek neergeskryf. Wat was die eerste gedagte wat ek aan gedink het? Want hy bepaal die res van jou dag. As jy agterkom hy's nie 'n goeie gedagte nie, dan moet jy hom swaai. So gou as my wil sê mos klim aan die ander kant van die bed uit as jy nou hierdie kant uitkom, dis nie lekker. So swaai daai gedagte en baie keer is dit hoekom dit so lekker is om in die vroeë oggend stilte tyd te hou. Want jy kan daai gedagte of gaan verstewig of dan nou draai as dit nie 'n positiewe een was nie. So ek het begin met so 'n stukkie navorsing en dit was vir my heerlik toe ek begin agterkom. Maar ek het so passief vir dit dat die Here vir my die mooiste goed begin sê het en wys het in so eerste oggend gedagte. Ja. Partykeer weet ek dis die Here wat vir my iets sê. Daar is soos met my lewensdoel wat ek net beleef het, ek maak my oë oop en ek het die woord en dis nou uitgepraat. Ander kere weet jy dis iets wat gisteraand gebeur het, iets wat jy oordink, iets wat nou wag in die dag. Maar daai oomblik, dit is regtig 'n baie interessante een. Ek het begin om te ervaar, mag ek 'n bietjie met jou deel van die goed wat ek Asseblief, ek is baie nuuskierig. Een van die goed wat ek gesien het, wat ek toe nou dag toe ek in my joernaal gaan lees, toe ek 'n bietjie hiervoor voorberei, toe sien ek die 17de Oktober het ek daar geskryf. Vanoggend word ek wakker met te wete dat ons God drie enig, Abba en Yeshua en Ruach, wil hê ek met die mooi gedagtes waarmee hy my laat wakker word, elke dag neerskryf. Vandag gaan ek 'n wonderwerk verwag. My God en ek bou tans 'n vertroue muur, 'n muur van vertroue. Elke wakker, dis nou wys hy vir my daai oomblik toe ek wakker word. Hy gee my die opdrag,
begin dit neerskryf en ons twee gaan 'n vertroue muur bou. En elke gedagte is soos 'n klip wat in die muur ingemessel word. Nou ek is nogals baie prakties. So toe ek nou dit begin besef, toe kry ek van sulke klein kaartjies wat met ander woorde soos 'n baksteentjie lyk. En ek het hom aan die agterkant van my deur, ek noem my studeerkamer die droomkamer. En aan die agterkant van daai deur het ek van die grond af begin om die vertroue muur te bou. Met gedagtes wat ek die eerste oomblik in die oggend kry, toe nou neer te skryf. Iets wat vir my baie mooi patroontjie was wat ek gesien het, is dat ek begin sien hoeveel keer word ek wakker met die woord dankie. En ek is so dankbaar daarvoor, want dit beteken nie ek is oulik nie, maar dit beteken ek wil so graag 'n dankbaarheidslewe lei. En ek het dit vir die Here gevra, en ek het skrifgedeeltes gebruik om dit te versterk, en dan kom jy op hierdie verrassende oomblik en besef jy, dis net ek, maar kyk net daar vertroue muur. Hy's vol dankies, met ander woorde gebede is verhoor, maar ook 'n nuwe ritme het vaskom lê. Soos vreeslik baie dankies, maar dan kry ek het goed soos, ek wil nie julle offers hê nie, wel julle gehoorsaamheid. Is dit nie so heerlik as jy wakker word en jou eerste gedagte is, ek vra nie offers nie, ek vra gehoorsaamheid. En dit was in 'n tyd wat ek so bietjie, ek en my man was besig om vrae te vra, want dit is baie keer moeilik as die Here jou in 'n werksopset stuur of in 'n denominasie waar hy vir jou opdrag gee en jy baie keer vra het, dan is dit so lekker om te sê, nou vra jy nie vrae nie, soos iemand gesê ek het opgehou vra en ek het in die antwoorde begin inleef. Sure. En dit het ek toe nou begin besef, want ek het op 'n stadium 'n nare ervaring in my gehad oor oordeel en hoe ons kinders van God mekaar oordeel. En hoe kerke en denominasies mekaar oordeel. En eintlik is ons 'n span, ons moet hande vat, ons het mekaar so nodig. En dit Want oordeel stoot af, né? Dis die ding. En ons ek het so lekker om eerder hande te vat, so. Ja. En toe het ek dit ook nou begin beleef. Daai soek eers die koninkryk van God. Dit is so lekker as jy oopmaak en jou woord soek eers die koninkryk van God. Dis tussen jou hele dag lyk anders. Romeine 5 het ek eendag oggend wakker geword met stort u liefde in ons harte uit deur die Gees. En dis net so 'n oomblik dat om wakker te word en sê, okay Here, hier lê ek, en dit was my eerste gedagte, stort. Wat beteken stort? Stort u liefde in my hart deur die Gees. Dis lekker. Daar's goed soos ek het wakker geword in Jakobsdal waar ek 'n aanbieding moes doen en ek sien die son kruip so in die kamer en my eerste gedagte is dat die Here sê, soos wat hierdie son hierdie kamer verlig, sal dit waarmee jy besig wees. Verlig, dit sal lig bring. Is lekker, ons het baie keer daai bemoediging nodig. Dat die Here jou wakker maak met 'n bemoediging. Daar's goed soos wat ek gedink het oulik is om te spreek, Heer, u kind luister. Ek het nie gaan slaap en Bybel gelees en dit was in my gedagte nie. Om wakker te word en dit te beleef, dat dit my eerste woorde is. Dan weet ek, maar die pad wat ons saam met God loop is besig om vrug te dra. Dis daai van kom ons wandel bietjie saam in die tuin. En om te kan sê dat die Here sê kyk daai blommetjie hy is besig om te groei. En ek sou dit nooit besef het as ek nie my wakker word gedagtes neergeskryf het nie. Ek was die hele tyd in verstomming. Partykeer gebeur al oomblikke wat ek weet is soos 'n opdrag. Ek het nou in huis na die een oggend wakker geword en met die woord there is an eye opener. Ek het nie idee wat dit toe nou beteken nie. Dis net dit, maak my oë oop en dit is die woorde in my gedagtes. En toe begin ek stilte tyd hou en ek het klomp goeters begin bymekaar sit en ek besef, okay, ek het vermoed die Here is besig vir my 'n oog oopmaak oomblik te gee, want ons het 'n fase gehad wat die Here vir my en nie baie fees gegee het. Die woorde in ons stilte tyd het in 'n ritme bymekaar gekom van hy beloof vir ons voorsiening, hy beloof vir ons vreugde, hy beloof vir ons vrede, hy beloof vir ons vryheid. Daar's net so baie goed wat met fees te doen gehad het. En toe was dit so kosbaar dat ek die oggend beleef, maar die Here kondig vir ons uit vir ons 'n fase van vryheid aangekondig. En daai oggend toe besef ek maar dis 'n fase van vreugde wat wag. Maar weet wat was die interessante ding? Ek doen al daai navorsing en ek's besig om saam met die Here te stoei en ek bid en toe ek in die kerk sit en Henny is besig om te preek. Toe preek hy van die blinde man wat begin sien het.
En ek sit daar en ek dink, na al daai harde werk, al wat die Here wou gehad het, is ek met vir nie gesê het, jy is gehoorsaam aan God. There is an eye-opener, wat jy vandag sê, gaan ander mense se oë oopmaak. So partykeer kom daar bemoediging. So ek wil maar net sê, wakker word gedagtes is vir my wonderlik, want dit koppel vir my net aan die skrifgedeelte van ek wil net hierdie ene, Psalm 19, wat ek sê en wat ek dink, tog vir u aanneemlik wees, o Here. Ja. Dit is waaroor dit vir my gaan. So die wakker word gedagte idee is, as hy nie so mooi gedagte is nie, draai vir hom. Hy hoort nie dan. Amanda, ek het twee goed wat ek wil bydra, want ek droom baie. En ons Vader het my absoluut begunstig deur jare terug vir my bekend te stel aan iemand met wie ek 'n pad kon stap om te verstaan hoe om drome en visioene uit te lê. En jy weet dat die woord sê, een van die 9 gawes is die uitleg van tale. En drome is 'n geestelike taal. Ja. En as ek in die aand gaan slaap, dan is my laaste versigtiging, kan ek asseblief my droom onthou. So vir my weer, en wie mense onthou nie altyd jou drome nie. Ek kan onthou ek het gedroom, maar dan kan ek niks daarvan onthou nie. Dit hang ook af hoe moeg jy is, of wat ook al, jy weet. So by my is drome is ook 'n baie belangrike ding as ek wakker word. En ek het eendag na 'n man se preekboodskap geluister wat die stelling gemaak het dat jy moet bid dat jou passie jou in die oggend wakker maak. Wow. Is dit nie groot nie? Ja. Weet jy? Dan gaan jou lewe anders lig. Dan kan ek in die oggend 'n uur voor ek my wekker gestel het, word ek wakker. Nou as ek haas wakker. Ja. En dan weet ek wil nou daai ding gaan navors, of ek wil hierdie ding gaan skryf, jy weet, iets van die aard. En dan is dit so amazing om te weet dis jou passie wat jou wakker maak, né? God se lig kan dan skyn deur jou. Ja. Daai passie. Ja. Wow. Maar ek wil saamvat, Amanda, ek dink die belangrikste ding wat ons seker in ons lewe oor dissipline moet toepas, is ons gedagtes, né? Ja. Dis harde werk, maar dit raak later 'n gewoonte. Maar jy moet iewers 'n besluit neem. Ja. Want alles is keuses. Dis jou reg. hele lewe keuses. Maar keuse om dan ook gehoorsaam aan God te wees om jou gedagtes dan nou op te pas. Weet jy, soos 'n mens dink, so leef jy, en dit wat jy dink is ook die spieelbeeld wat jy van jouself sien. So mag ons regtig van ons Vader die genade ontvang om daai dissipline te ontdek in hom en ons gedagtes aan hom toe te wy. En weet jy, ek is verskriklik bewus die afgelope tyd daarvan, dat 'n mens jou nie moet ophou met dinge wat hoegenaamd jou gedagtes negatief kan beïnvloed nie. Amanda, baie dankie dat jy vir ons kom begelei het in hierdie wonderlike gedagtes, en mag ons almal van Amanda leer. Man, ek hou van hierdie muur van jou, hoor. Dankie. Ek is opgewonde. Ek wil ook hierdie wakker word gedagtes wil ek 'n bietjie gaan op die proef stel en vir Vader vra dat hy my sal wakker maak met 'n gedagte wat hy regtig vir my wil gee. En ons gaan eksperimenteer en ons sien wat wil ons Hemelse Vader in ons lewens doen. Maar baie dankie dat jy saamgekuier het. Ek seën jou met absolute dissipline om jou gedagtes toe te laat, soos wat ons Vader God dit vir jou wil, en nie soos wat, sommer net die wêreld jou vat nie. Kom ons werk daaraan, en ons laat God toe, om ons te leer en te lei en te seën. Mag jy 'n wonderlike week hê. Volgende week kuier ons verder.